Goed gemeente, ons het donderdagavond met Hemelvaart het ons na Handelinge 1 vers 1 tot 11 gekyk. En vanoggend is het weer die geval, ons gaan net aangaan daarmee. En so, jy kan oopmaak by Handelinge 1 vers 1 tot vers 11 gaan ons saam lees. Goed, net so vir inleiding. Jy weet, en jy wat besoek vanoggend, ons is besig met ons fokustyd van 6 weke waarin ons herfokus oor hoekom die kerk, die Here, hoekom die Here die kerk op aarde gesit het. Wat is sy doel daarmee? Hoekom het hy ons geroep? En ons het al gekyk na verskeie temas. Ons het begin deur te kyk na God se missie. Ons het gekyk na bekering, ons het gekyk na gebed en vandag staan ons stil en kyk na groei. Nou God wil hê dat sy liggaam, want ons is die liggaam van Christus, sal groei. Groei in liefde, groei as individueel, as individue en as individue groei, groei die liggaam van Christus, wat die kerk is. Groei in hoe ons agter Jesus aanloop, groei in hoe ons getuies is, groei in hoe ons disciples maak. Dan verheerlik ons God, want daar word gelowiges by die kerk gevoeg. En God wil nie dat mense verlore gaan nie, en hy het ons die opdrag gegee om dit wat hy gedoen het te vertel. So in kort, gaan ons vanoggend kyk, ons thema is Handelinge 29. Nou, jy gaan kyk in jou Bybel, Handelinge het 28 hoofstukke. So ons thema is Handelinge 29, gaan hulle vir jy verduidelik hoekom dit is. En nie so waar ons vanoggend gaan kyk. Ons kyk na die plan, en ek kon nie beter woord daarvoor kry nie, God se plan, ons gaan kyk na die toerusting, en ons gaan kyk na die taak. So kom ons lees eers Handelinge 1, dat jy kan sien waar gaan dit. Handelinge 1 vers 1 tot 11. My eerste boek, Theophilus, het ek geskrywe oor alles wat Jesus gedoen het, geleer het van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart. Voordat hy in die hemel opgeneem is, het hy deur die Heilige Gees bevele gegee aan die manne wat hy as apostels uitgekies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy 'n keer saam met hulle aan tafel was, het hy hulle beveel, moenie van Jerusalem af weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra, Here, is dit nou die tyd dat u koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Hy het geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en omstandigheid te weet, wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie. Terwyl hy weggaan en hulle nog stip na die hemel kyk, het daar skielik twee mans in wit klere by hulle gestaan. Die sê toe vir hulle, Galileërs, waarom staan julle so na die hemel en kyk? Hierdie Jesus, wat van julle af na die hemel toe opgeneem is, sal net so terugkom soos julle hom na die hemel toe sien opgaan het. So ons fokusgedeelte is die baie bekende, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria, en tot in die uithoeke van die wêreld. Ander gedeeltes, Matteus 28 sê, maak disciples, volg my, soos die Vader my gestuur het, Johannes 20 vers 21 stuur ek julle. Dit is die ding waar ons volgend praat, is die kerk se hooftaak. Nou, jy het al baie gehoor, maar ek en jy, gemeente, kom ons begin by die begin. Kom ons begin by die, is waar ons praat, by die plan. En verskoon die woord, dit is 'n baie eenvoudige woord vir dit wat God aan ons doen. Maar luister, wat sê ons hierso? Gemeente, ek en jy weet dat ons ver van God af was. Ek gaan gou die evangelie verduidelik in 100 woorde. Ver van God af was en ons kan nie by hom kom nie. Ons is nie in 'n verhouding met hom nie. Dit was ons skuld, né? Genesis 3. Want in Genesis 3 lank terug het die mens teen God gekies en dit het die hele mooi verhouding waarin hy wil hê hy moet ons wil staan, het dit verbreek. Stikkend. Dis 'n gemors. En ons sien dit in ons lewe. Goed, God wil, hey, ons moet in 'n verhouding met hom wees, in 'n mooi verhouding, voordat daar sonde was. Sodat ons sy koninkryk kan leef, nê. En die plan,
nadat ons nou die verhouding stinkend gemaakt het, sê God nie, goed, julle het dit stinkend gemaakt en klaar nie. Hy sê nie, ek kom terug nie. En ek gaan een pad stap. En julle ken nou die doop al, Abraham, God het een verbond gemaakt met hom, gesê, ek gaan jou seën. En die hoogtepunt van hierdie plan is Jesus Christus nie. God self het aarde toe gekom het, hy dood gegaan, opgestaan, vir ons die nuwe lewe in Jesus Christus gegee, en hy is die hoogtepunt. En dit is so eenvoudig, soos as jy met jou mond bely, dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Dis die klimaks, nee, dis die hoogtepunt van die evangelie. Is Jesus Christus, sy opstanding, hy die dood oorwin, ons verhouding is herstel. Ons is nou weer in een verhouding met God, en een dag gaan ons in die volmaakte verhouding met hom wees, wanneer hy terugkom. Goed, 100 woorde. Nou, die skrywer van Lukas, die evangelie, daar is 4 evangelies, Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Die skrywer van Lukas is ook die skrywer van die boek van Handelinge. Nou, het julle gelees daar in die begin, sê hy vir Theophilus, onthou jy in Lukas, nee, die evangelie, het ek alles geskryf van wat Jesus Christus gedoen en geleer het. Ek het dit vir jou neergeskryf, en jy kan gaan lees, Lukas evangelie, dis wat gebeur het. En nou in Handelinge, lees ons hoe die evangelie, hoe dit word nie daar gestaan nie, dit staan nie in Handelinge 1 nie, maar dit veronderstel dat in Handelinge gaan ek vir jou wys hoe Jesus Christus nou sy, dit wat hy gedoen het, verder vat, maar deur mense. Deur mense. Want hy wil sy kerk laat groei. En hy wil hê, mense moet Jesus Christus aanneem as hulle verlosser, hulle moet gered word, nee, want as mense nie glo nie, is hulle verlore. En as mense verlore is, kan hulle nie in 'n verhouding met die Vader wees nie. En as jy stil by daaroor en nie praat daaroor nie, dan gaan mense verlore. Want al manier hoe ons by die Vader kan kom, is deur Jesus Christus. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ons ken hierdie dinge. So die plan, as ons nou kyk na die evangelie van Lukas, het nie gestop net by Jesus Christus nie. Hy het dit verder gevat, en hy gaan dit volgens vir jou uitpak hierso, nie. Hy gaan aan, nie, en jy sien hoe dit soos 'n waterdruppel val in Jerusalem en uitkring, nie. Tot in Handeling 28, dan sien jy Paulus is daar in die tronk in sy huis, en hy verkondig die evangelie met alle vrymoedigheid. En dis precies wat dan in Handeling 29 gebeur. Is, ons sien dit, hoe dat Jesus Christus dan, nou Handeling 28 hoofstukke, Handeling 29 is vandag. Goed, hoe Jesus nog steeds met die werk wat hy begin het voortgaan, in en deur, of deur die gees, deur die mense. Getuig, disciples maak nie. En dit het begin, nie. Onthou, Christus het op aarde, het hy 'n beweging aan die gang gesit. Ons gaan volgend baie fokus op hierdie beweging ding, en ek gaan vir jou bietjie iets uitwys oor hierdie beweging, deur 'n paar metafore vir jou neer te sit, so. Hy het 'n beweging begin, dit by hom begin as die hoof van die kerk, en hy het dit, hierdie beweging aangesteek na sy 11 disciples, nee, Judas het nou uitgeval, en toe het hy Matthias gekry later, en die kerk het gegroei van omtrent 1 tot 20.000 mense in die eerste eeuw, en het aangehou groei, hoor bykie, ek gaat dit nou weer herhaal, in die derde eeuw, hier so'n 310 na Christus, tot 20 miljoen christene. Hoe dit gebeur? Moet ek vertel vir jou, God het nie net die plan nie, en hy geef ons 'n taak, en as nou oor die taak kyk, maar hy ris ons toe, hy geef ons iets, om hierdie taak mee te doen, want ons kan dit nie uit ons eie doen nie, en kom ons gesels bykie oor die werking van die gees. Daar staan, maar jylle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jylle kom. Nou kom ons kyk bykie wat sê hierdie gedeelte. Later in Handelinge 2, dan is die disciples by mekaar, en dan is die uitstorting van die Heilige Gees, wat ons binnenkort gaan vier. En dan kry hulle die Heilige Gees, en dan sien jy hoe hierdie manne net op loop gaan met die evangelie. Nee. So die Gees maak lewend, nee. Hy gee krag, hy gee gesag, autoriteit. En nou onthou julle, ek het donderdag aand ook gesê, hierdie manne, hierdie elf, was bang gewees. Petrus het Jesus verloor en die ouens het weggehardloop. Hulle het hulle self toegesluit in deure, achter slot en grendel, te bang vir die Romeine, wat vir Jesus weggevat het en hy is nou dood. Hy is baie bang gewees. En dan sien jy hoe die Heilige Gees uitgestort word, en dan ewe skielik sien jy hoe die ouens met die evangelie op loop gaan. En dis 'n dringendheid in my stem vanoggend, want dit is wat moet gebeur.
Lees maar Handelinge nie. Dit is nie gestop nie. In Handelinge 3, dan diezelfde Petrus wat verloon het, staan op en hy sê, dis wat gebeur het, vol van die gees. Ja, hy klip wat in die water gegooi word, en hy kringe wat uitbeweeg. Op een tyd later daar in Handelinge 4, dan sê hulle die volgende, so mooi, die Joodse raad het vir hulle gesê, vir Petrus hulle, julle mag nie meer in die naam van Jesus verkondig nie. Kyk hierdie gees deurdrenkte antwoord. Julle moet maar self besluit wat vir God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of van God. Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Dink jy Denzel Washington se fliek, Man on Fire? Hierdie ouens was on fire. Nee, die gees het hulle gekom en hulle het net beweeg met die evangelie. Hulle, soveel so, dat hulle bereid was om hulle lewe te gee daarvoor. Nee, deurdrenk met die gees. Mense, jy kan niks doen sonder die gees nie. Nee, hy is die activeerder. Nee. En die mooie hiervan is die baie mooi parallel wat getrek word tussen die uitstorting van die Heilige Gees en Jesus Christus se doop. Nee, waar hy die Heilige Gees ontvang het. Jy onthou Jesus Christus op 30-jarige ouderdom by die rivier, doop Johannes om en dan kom die Heilige Gees op hom soos 'n duif. Dit was die activering vir sy bediening. En die disippels dieselfde manier, nee, hulle was bang, kom die Heilige Gees oor hulle, aktiveer hulle, sit hulle oor in die volgende raad, nee, sit hulle oor in vyfde raad, en hulle gaan met die evangelie, nee, so daar is baie mooi dinge hierso. Voor die hemelvaart, ek het donderdag aan het ook gesê, selfde teks, was Christus op een plek, jy moes na hom toe gaan. Nou, na die hemelvaart, nee, in sy gees is hy ooral altyd beskikbaar, nee, en dis hy, deur sy gees, wat dit wat hy gedoen het, nou verder vat, nee. So deur die eeuwe heen, ons sien dit in Jerusalem, Samaria, uithoeke van die aarde, Belwoos. Ek en jy leef in die tyd van die gees. Nee, sy krag is ook in jou, en ek sê dit, want dit verander jou uitkyk, nee, jou manier van dink en leef. En is die vraag wat ek volgende wil vra, voel jy dit? Voel jy die gees? Voel jy hom werk in jou? Want baie mense dink, jy het die gees en hy werk van self, en dat mens al passief is in die werk van die gees. En dit is nie heeltemal waar nie. En my collega's, François Creer, help ons om dit te verstaan. Efesiërs 5 vers 18, staan daar, laat die gees julle vervul. Nou net voor dit staan, nou, moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nou, om te buite te gaan, beteken letterlik, hoor baie mooi, om deurweek te wees, nee, soos leer wat in water lê, om deurweek te wees. Nee. Wanneer jy deurweek is, beteken dit dat, in die geval drank, vloei ooral in jou, en dit beïnvloed jou elke aspek van jou lewe. Ook die mense om jou, nee. Dis a feit. So die vervulling van die gees moet ek toelaat om te gebeur. Dit is 'n opdrag. As ek dit nie doen nie, is ek ongehoorsaam aan die Here. En om my met die gees te laat vervul, beteken, soos ons nou gehoor het, om my hele lewe moet beïnvloed word, moet deurweek word, stel ek onder die heerskappy van die gees. Dan gebeur, wat die teenoorgestelde gebeur, wanneer drank in jou liggaam invloei en jou deurweek, want dan verander dit jou uitkyk op die lewe, dit verander hoe jy optree, het verander hoe jy leef, het verander hoe jy ander mense beïnvloed. En ek sê dit, want dit is wat die disippels gedoen het, as het ander mense beïnvloed, deurweek met die gees. So effektiewe getuienis, hier soos die ding, kan net gebeur, luister mooi, ek gaan dit herhaal, waar die gees aktief is, en waar die gees is, kan effektiewe getuienis gebeur. Ek sê weer, effektiewe getuienis kan net gebeur waar die gees aktief is, en waar die gees is, kan effektiewe getuienis gebeur. So, geen verskoning. Ek kan nie vandag hier sit en sê, ek het nie die toolbox, nee, ek het nie die toerusting om hierdie taak wat die Here vir ons gegee het, te doen nie. En wat is die taak? Kom ons kyk daarna, en kom ons kyk hoe ons dit kan doen. Ons gaan uitkom vandag by hyperboliese groei, so ons wil uitkom. Goed, die taak wat die Here vir ons gegee het,
soos ek gesê het, en hy word op verskillende maniere uitgedruk, getuie wees, nee, maak disciples, volg my, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle nou in hierdie wereld in, nee, dit word op verskillende maniere uitgedruk. En ons fokus volgend op julle sal my getuies wees. Nou, om 'n getuie te wees, kom van die regte af, nee, regbank. Dink aan 'n hofsitting, nee, daar is 'n getuie, en 'n getuie is iemand wat getuienis lewer oor wat hy gesien het. Alright, dis nou maar miskien 'n getuie in die hof, waar iemand aangekla word. Nou, daar's twee betekenisse aan die woord getuig in die verband. Nommer 1 is, dit gaan oor iemand wat 'n gebeurtenis of daad beleef het, nee, oor en oog getuies, disciples, nee, hulle, jy sien dit gereeld in Handelinge, en dan sê hulle, hulle het getuig oor die dinge van wat hulle gesien het, nee, wat hulle gesien het, hulle, dit is iemand wat eerstaans dit beleef het, soos die 11 disciples. Maar die tweede beskrywing daarvan, verwys na 'n persoon wat 'n getuienis gee, waar hy 'n saak verdedig of bevorder. En in die geval, soos Paulus byvoorbeeld, hy was nie 'n ooggetuie nie, Barnabas, ek en jy, ons is nie ooggetuies nie, maar ons bevorder die saak van die evangelie, en ek dink dis waar ons plekkie inkom. En hierdie mense het beweeg met die evangelie. Daar staan op 'n tyd in Handelinge, dat die evangelie soos 'n veldbrand versprei, en jy lees nie, Handelinge 1 tot hoofstuk 8, sien jy in Jerusalem gebeur al wonderlike dinge. En dan in 9 en 10 sien jy hoe die bietjie uitkering in Judea en Samaria, en dan hoofstuk 11 tot 28 tot in die uithoeke van die aarde. En nou verstaan mooi, daai mense se wêreldbeeld was bietjie beperk, en dit wil voorkom of Rome min of meer die uithoek van die aarde was. Dit was hulle wêreldjie gewees. Ja, hulle het geweet, as hulle Rome kan bereik, wat die hoofstad van daai tyd was, van die wêreld was, kan hulle die kultuur beïnvloed, en as die kultuur beïnvloed is, verander die wêreld. Ja, dit gebeur, Handelinge 28. Maar wat die gedeelte ook vir ons leer, is dit gaan nie net oor 'n plek nie, dit gaan nie net oor fisies Jerusalem en Judea en Samaria nie, dit sê ook vir ons, hierdie evangelie gaan na alle volke, tale, nasies toe. Ok, alle kulture, alle volke, nee, want die feit dat dit na Samaria toe gegaan het, is vir ons die teken daarvan. Die Jode en die Samaritane het niks van mekaar gehou nie. Jy tel dit op in Johannes. Goed, hulle die van mekaar gehou nie. En ons kan dit deurtrek na vandag toe, en jy te sê, so, my Jerusalem en Judea is die plek waar ek woon en mense ken. Dis waar ek dan, gevul met die Gees, getuig. En ek vensters kon uitkom, ek het dit doodgekrap, om te sê, bietjie van wat getuienis is, nee, hoe een mens dit kan doen, ons gaan nie albei uitkom volgend. Nee. Samaria, dis die plek waar jy nie graag sal wil gaan nie. Maar dan gaan ons, nee, en die uithoeke is waar jy niks van niemand af weet nie. Maar dis ook oké. Okay. Nee, want dit gaan oor 'n nie passiviteit in ons lewe te hê nie. Nee, die disippels op 'n oomblik daar in Handelinge 1 vers 9 tot 11, dan staan hulle en kyk, en dan sê die engel, hulle moenie staan en kyk nie. Hy gaan terugkom, en dit veronderstel, daar is iets wat ek wil hê julle moet doen. Nee, tot ek terugkom, hier is die taak. So, hoekom is hierdie so belangrik? Nee, as dit is wat die Here vir sy kerk gegee het om te doen, luister mooi. As dit die primêre taak is wat die Here wil hê ons moet doen, totdat die koninkryk aanbreek, en dat hy vir ons die toerusting gee daarvoor, dan is dit wat ek en jy moet doen. Paulus praat op 'n tyd, hy sê, hy het sy lewenstaak gemaak om dit te kan doen. Hierdie taak is nie net vir mense gegee wat opgelei is in teologie, soos die dominee of die ouderling of die evangelisasiekomitee of dit nie. Is nie maar net nog iets wat die kerk doen nie. Jy weet, soos ons doen ons doen eredienste en ons doen evangelisasie en ons doen dit en ons doen nuwe intrekkers en koffie en gemeente eet is. Dis nie net nog iets wat ons doen nie. Dis nie so 'n sideline dingetjie nie. Dit is, hoor mooi, dit is wie God is. Ok? God is 'n sturende God. Hy het homself gestuur aarde toe. Jesus stuur ons. Dit is deel van God se RNA, kan ons sê, nie, van sy DNA. Dit is die Engelse woord. Dit makliker is om te gebruik.
Omdat het deel is van Jesus' DNA en ons sy lichaam is, van die beeld, is ons die hoopbringers op vingerafdrukvlak, die voetsoolvlak vir mense. Want hy gebruik ons, Handelinge getuig daarvan, tot Handeling 28 en Handeling 29, wat ons bezig is om te skryf, sê dit vir ons. Goed, so Christus het een beweging aan die gang gesit, hier kom ons nou, nee. Die Christene het hyperboliese groei beleef in die tyd, omdat elkeen vol was van die gees, en elkeen besef het, hierdie is die ding wat ek moet doen, dit is deel van wie ek is, dit is my lewenstaak, dit is hoekom ek op aarde gesit is, dit is hoe ek God kan verheerlik, is deur ander mense te vertel van hom, en my lewe so interig, dat ander mense kan sien, maar hierdie ou is vol van iets anders wat ek nie het nie. Goed, dis dit. En hier is die ding, hulle het vermenigvuldig, en vermenigvuldig, nee, Rodney Stark, skrywer van Rise of Christianity, vertel dat Christene gegroei het van 1, tot 11, tot 20.000, ek het dan of jou gesê, tot 20 miljoen en 300 na Christus. En was hierdie een frats gewees? Nee, was hier een frats gewees nie? Nou die dag, ek denk ek het hierdie beeld al vroeg in my bediening hier gebruik, in die 1950s, onder beheer van Mao Tse-tung in China, het die Chinese kerk gegroei, van 2 miljoen na meer dan 60 miljoen in 40 jaar. Hyperboliese groei het gebeur. Elke gelovige het eenvoudig net deelgeneem aan hierdie beweging wat Christus aan die gang gesit het. Nee. En hou een gedachte, as jy vir China een gedachte hou, hou die volgende gedachte. Dit was vervolg, leiers verban, in tronke gesit, kerke afgebrand, dit was vervolging. Maar hierdie ouens het besef, ons kan nie dit oorlaat aan geleerdes en aan kerkgebouwe om jy goed te doen nie. Ek dra dit in my nie. Hulle het dit verskoon my Engels, gepaid forward. Nou die film 2000, Kevin Spacey, en Helen Hunt, sienkie kry opdrag om, kom ek sê net, ek is bezig om metafore neer te sit oor wat gebeur het in die tyd, nee, dat ons het kan verstaan, en dat ons het deel kan maak van onszelf, dat jy kan sien, maar jy is deel hiervan, en hoe mooi dit is, want mense is bezig om verlore te gaan, soos ons hier sit, mense is bezig om dood te gaan, en ons het die antwoord, en ons is passief, by het voort. Sy film en die sienkie kry die opdrag by sy onderwijser wat Kevin Spacey speel om iets uit te dink wat die wereld verander en dit in aksie te sit. Sy plan was om nie een goeie daad terug te betaal nie, maar om het aan te gee vir 3 mense en vir hulle te vra om het weer aan te gee vir 3 mense. Baie idealisties, baie mooi en die fliek wys ook dat het nie so makkelijk is nie, maar op die einde van die dag werk het uit vir hom. Nou verbeel jou, in een christelike gemeenskap kan ons paid forward benadering hê. Nee? Hoe sal het wees as jy jouself verbind en sê, 2 of 3 mense in my leven, stap ek een pad mee, een disciple, nee, ek maak om een disciple, ek maak om een deur die gees, en hiermee sê ek, nie, dis ons wat het doen nie, die gees bly plant, die gees bly groei, ons weet nie wie is uitverkies nie, maar tenminste raak ons actief, vat die gees, ons en ons disipel iemand. 2 of 3 mense en dis eers wanneer die persoon iemand disipel wat het effectief raak. Kom ons gaan verder. Wat sal gebeur as kerke besluit om dit te doen? In plaas van om toe te maak, so wat op die oomblik gebeur in die GKSA en ander denominaties in ons land, dit is beroerd. Goed, lyk nie goed nie. Die groei wat China en die eerste christene beleef het, gaan so. Alle plek in die wereld gaan het so, maar nie in ons land nie. En hier is die vraag, hier is die ding. Wat sal gebeur as kerke ook by het voort? En sê, kerke plant, nog kerke wat kerke plant. So dit gaan deur oor evangelisasie, discipelskap en kerkplanting. En al wat het is, ja, my vriend, ek het ontvang en ek wil graag met jou deel, dat jy kan proe, hoe proe dit? Al wat jy nog nie geproe, proe het nie. Hoekom sit jy dan stil? Tyler, die Chris Dominee wat hy was, van EE, gesê, as jy pakkie pille het, en jy weet, dis die geneesing, en jy het so baie, jy kan vir allemaal uitdeel, hoekom sit jy uitdeel om ander mense te red nie? So mooi beeld, nie. Alan Hirsch en Leonard Sweet, gebruik hier die beeld van die evangelie, nog een metafoor, as een virus,
En hoe die evangelie als een virus kan verspreiden, als die omstandigheden gunstig is en die ontvanger ontvankelijk is daarvoor. Ik denk, baie van julle sal ook onthou, 2002, 2003, 400, die SARS-virus, wat uitgebreek het in China, wat weer meer dan 813 mensen doodgemaak is. Nee. Hierdie virus het verspreid soos 'n veldbrand. Nee, mense het aangesteek in China, het gevlieg Vietnam toe, en daar het mense aangesteek, en so is die hele wereld aangesteek. En hierdie een mentor van my, Alan Nurse, gebruik hierdie beeld van, wat as ons die evangelie kan nies? Nee, nies, soos een atjoe, nee, daai nies. Want virusse en bakterie versprei moes deur hoe ons nies. Wat as ons op ander mense kan nies? En so die evangelie soos een virus laat versprei, al wat nodig is, is die regte omstandighede en verhoudings, om het in te nies. Dan vermenigvuldig dit, en hier is die ding, kyk gauw, daar verstaan jy nog nie die prentjie nie. Kom, wys vir jou, hoe kan het lyk? Kom, ek geef jou gauw een beeld. As jy net kan verstaan, hoe kan het lyk, as die 300 mense hier so gaan, en sê, ek vat 1 of 2, en hulle vat 1 of 2, hoe lyk hyperboliese groei? Hier is die beeld, nie, om vir jou perspektief te gee oor vermenigvuldiging. Die persoon wat skaak uitgedink het, nee, wat het ontwerp het, wat het uitgedink het, nee, hy, die was in Indië gebeur, en die koning van Indië wou hom beloon vir sy fonds. En sy wens was baie eenvoudig. Hy het gewens, dit was sy wens, dat die koning vir hom een ryskorrel op een blokkie van die skaakbord neersit. En dan op die tweede blokkie moet hy dit vermenigvuldig, met ander woorde 2, en die derde blokkie 4, nee, en dan 16. Goed, en so gaan dit aan. Tot op 64, het lyk my, skaakbord het 64. Die koning het gedink, hy gaan lig afkom. Op die einde kon hy nie hierdie persoonse wens waar maak nie. Hy sou 2 tot die macht 63 moes vervaardig, en dit is gelijkstaande aan 153 miljard ton rys. Dit is meer as wat ons wereld in die volgende 1000 jaar sal kan oes. Vermenigvuldig. En dan sit ons. Ons staar. Ons kyk. En dis hoe dit is om te getuig, en dis wat kan gebeur as jy mense met 'n kop aan kop botsing met Christus bring. As jy in Jesus Christus glo, het jy die Gees, en dit beteken jy is toegerus. Toegerus vir die Gees. En dis die kerkse hooftaak, dis wat ons moet doen, primêr, dis wat ek en jy moet doen, en dis ons lewenstaak, en ons is nog besig hiermee. Christus het nie gestop by Lukas, sy einde evangelie, hy het begin in Handelinge, en hy het mense, ek en jy, eenvoudige mense, disciples, vissersman, eenvoudige mense gekies, en gesê, vat nie dit, en gaan met dit, ek gee my Gees. En ons is besig om Handelinge 29 te skryf. Hou vas in julle stoele. Kom, ons doen dit prakties. En mag ons vanoggend vir mekaar wys hoe lyk dit as elke gelowige uitverkoop aan die evangelie, intentioneel, kreatief, konfronterend, aanhoudend, met verskillende benaderings, in dialoog, besig is om net uitverkoop te wees in die evangelie, want jy proe dit. Ek kan water drink. Om dit prakties te maak, het ek geweldige worstel hierdie week. Hoe doen mys dit prakties? Nee, luister mooi. Hoe doen mys dit prakties? En ek het verskonings uitgedink in my kop. Die mense gaan nie afhou nie. Ek gaan op toe in die trap. Nee, maar as ek nou sê, luister nou, hoe ons verskonings uitdink om te getuig. Jy gaan op toe in die trap. Dit sal 'n bietjie oor tyd gaan. Ek het nie regtig tyd nie, weet, dis nie regtig plek in ons kerk gebou nie, daar stoele in die saal, ons het mense, ons sal dit nie kan regkry nie, ons dink verskonings uit nie, nee, maar wat van die mense met kinders, nee, wat, hulle kinders, hulle gaan dit nie kan doen nie, het gaan nie werk hier, Reinald. En dan sit ons, en dit wat ons doen Sondag, ons sit en ons luister, en ek glo die Gees werk, absoluut deur prediking, en hy doen, en ons sien mense se lewens verander, want hy wat hoor, word oortuig van die evangelie.
Ons is bang, nee. En as ons nie eens dit wat ons nou gaan doen in die kerk kan doen met mekaar nie. Wat is die kans ons gaan dit buite doen? En nie eens met vreemde mense nie, net buite hierdie gemaakzone. Weet, en as ons sê die evangelie is radikaal, want het is radikaal. As jy kyk wie die ouens gegaan het en gesê het, ek is bereid om my lewe te gee hiervoor, want ek is uitverkoop in die evangelie. En wat ek hier volgend uitnooi om hierdie hyperboliese groei te beleef. Hoe moet verduidelik vir jou? Ek het nou gesê, traditioneel is ons besig om is ons besig om te sê, maar die dominee, weet, en die kerkraad, en die evangelisasiekomitee, hulle doen die werk. En wat ons dan doen is, ons gaan, ons stap na iemand toe, weet, en ook nie eers nie, want hulle kom na ons toe, nee? Ons stap nie na hulle toe, soos wat God uitgegaan het na die mens toe, nie? Ons wacht het mense na ons toe kom, dan gebeur het baie min, dan gebeur het daar so 1 of 2 in 10 jaar tot bekering kom. Maar, wat ons doen is ons vat daai ou en ons sit hom in die kerk en sê, mooi, hy is nou hier. En dan gaat ons weer, dit is nou die ou wat opgeleid is, nee? En ons vat die ou en ons sit hom in die kerk en sê, mooi, bly, kom met kerk toe. En vat nog een ou en sit dit en bly, kom met kerk toe. En nagmaal, jy moet nie stout wees nie, nee? Dit is wat ons doen. En as jy kyk na wat disipels is en om te getuig is, dan is dit ek gaan en ek is in verhouding met iemand en ek konfronteer hom met Christus en as die Here se wil is, kom hy tot bekering en hy word 'n disipel wat weer disipel maak en ek en hy gaan na die volgende twee ouens toe en ons maak so. Weet, en dan gaan ons vier en ons gaan uit na ander mense toe en dan brei dit uit. En kom ons beleef het volgend. Hey, jy is al vol, ons is vol verskonings, nee? En so nou gesê, hierdie was my een worsteling, en ek wil jou uitnooi om my asseblief te help en te ondersteun hierin. Want wat ons gaan doen is Henny. Jy het dan even Henny gesien, hy het hier gepraat. Henny gaan die traditionele manier van kerkwees doen voorstel. En ons gaan nou afsluit, en gaan nou met ons gebed in die seën uitspreek. So, Henny gaan daar achter, nee, en daar waar die ouderlinge gemoeilik by mekaar kom, daar is sal daar, hy gaan doen wat mense gemoeilik doen, in ons verstaan van kerk. En ek sê nie, dis altyd so nie, maar hy gaan iemand vat en sê, kom kerk toe. Nee? En dan gaan hy weer iemand gaan halen, gaan sê, kom kerk toe. En dan bly hy dit daar. Ek gaan dit doen wat ons vandag gesê het, die hyperboliese groei, ek gaan na iemand toe, en ek gaan sommer eers na Attie toe gaan, ek sien hy sit voor, ek gaan hom vat en sê kom, en ons gaan Saul toe gaan, en ek en hy, maar jy moet touch base, jy moet Saul toe gaan, alright? Want anders is nie recht in Orenie, wat ook hard werk, nee, en daar is niets fout daarmee nie, ons allemaal moet dit doen. Dan gaan ek en Attie kom, en dan gaan ek, sê maar, Rian Wim sy handen vat, en Attie gaan Richard en Wieke sy handen vat, nee, en ons gaan Saul toe, nee. En dan gaan ons 6 gaan terugkom, en so die julle, ons wil mense skuif van die wereld om Christus te glo na waar hulle in 'n kop en kop botsing met die Here is. En dit gaan absolute chaos wees, eventueel. Nee? Ek beloof jou, ek het dit gedoen met 'n konferensie waar ons hieroor gepraat het en ek het dit beleef en ek het in trane opgeëindig om te sien hoe kan dit werk. En ons as kerkraad, ek die kerkraad se ondersteuning hier in, sy gebed, is dat as jy het ondervind, dat jy sal sien, mense hoef nie verlore te gaan nie. Ek hoef nie meer te sit nie, en staar nie. Kom, sluit die oor. Hemelse Vader, jy is so goed vir ons. Reg deur die eeue, sien ons dit, ons beleef dit en ons voel dit, ook vandag. En vandag sê ek vir dankie dat u ons toevertrou met die plan, om mense te versoen, om in u te glo en aan die uitverkoop te wees. Heer, ons wereld het dit nodig. So baie mense wat verlore gaan. En ons is oortuig, ons word sondag na sondag toegerus.
om met die evangelie op ons harte te loop, en in ons koppe te loop, en volgende bid ons dat het ook by ons monde sal uitkom, dat ons die hande en voete van u sal wees, en dat ons die beweging wat u in die gang gesit het, om mense te versoen met u, dat ons daar mag deelneem, is een groot voorreg. Here, u ken ons tekortkominge, u verstaan ons frustraties, en u ken ons vrese, van, ek is dalk te oud, of ek het my kant gebring al, of ek het kinders, of ek is siek. Hoeveel keer het u nie al deur siek mense gepreek, en gesê, kyk, die Here is by my. Ons wil nie lange verskoning sê in die Here. Ons wil u eer, want u is goed en groot, en ons bid dat u ons gemeente sal seën. As ons ergens kan uitkom by 'n kerkplant, dit sal wonderlik wees. Verhoor vanoggend ons smeekgebede. Sien ons enthousiasme raak. Help ons dat ons vrese met liefde en met moed en met manmoedigheid sal kan uitleef. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen.